Insect Science in Tzaneen lewer effektiewe plaagbeheer vir die kommersiële landbousektor. Hulle werk nou saam met boere om volhoubare oplossings vir plaagbeheer te ontwikkel. Die besigheid bestaan uit 3 dele wat soos een saamwerk: wetenskaplike navorsing en ontwikkeling, produkvervaardiging en produkaanwending en opleiding. Hulle spesialiseer in die ontwikkeling van plaagbeheer wat spesifieke insekspesies teiken en sodoende skade aan voordelige insekte vermy. Hulle produkte vorm deel van 'n geïntegreerde benadering tot plantgesondheid om die natuur in balans te hou, asook boere toe te rus met verantwoordelike oplossings wat 'n kleiner impak op die omgewing, werkers en verbruikers het en sodoende almal se gesondheid in ag neem. Insect Science versprei nie net produkte nie. Hulle is die enigste maatskappy in Afrika wat hulle eie feromoonprodukte navors, ontwikkel en vervaardig. Boere kry innoverende oplossings wat hulle minder afhanklik van konvensionele spuitprogramme of insekdoders maak.